733.279.000 views in net 2 dae, 12 tot 14 Maart. En jy kan nou sien, amper 3000 mense wat my die 2 dae begin volg het. Engagements, amper 60,000 engagements. Maar nou ja, hoe het dit gebeur? Dat hierdie 733,000 views, hoe dit gaan gebeur het, gaan ek vanaand op my radioprogram, tussen 6 en 7, gaan ek met julle deel, hoe het dit gebeur, dat amper 3/4 miljoen mense my goedjies op Facebook kyk in 2 dae.